Goeiemiddag my mense. Dis Maandag die 5de Mei 2025, nê. Nee. So hier is vir die Afrikaanse mense, nê. Nee. Vir ons boere, ons wat Afrikaans praat, nê. Nee. Kyk nee. Na wat ek nou gesien het wat die naweek gebeur het by Kleinfontein, nê, en die mislukte optog na Oranje toe. Wil ek nou met die boere praat, nê? Ja, nee. Kyk, ek rook 'n sigaret, ek drink 'n dop. Ek is nie sonder sondes of iets nie, maar ons wit mense, die boerevolk, nee. Ons moet ophou belasting betaal aan hierdie korrupte regering, hè. Ons moet meer Oranjas en meer Kleinfontein en meer blanke Afrikaner boeregemeenskappe bymekaar kry, nê. Want ons is in die minderheid, nê. Ons kan nie meer saam met hierdie aanval van die korrupte regering, nê, sit nie. Nee, Kleinfontein betaal hulle belasting, nê. Maar hulle word aangeval. Oranje betaal hulle belasting aan die regering, maar hulle kry nie dienste nie, nê. Die Shurits word in die riviere ingepomp, nê. In die Henopsrivier, in die Vaalrivier, noem vir my, in die Renosterspruit, in die Groot Spruit, in die Groot Rivier daar in die Kaap, nê. Daar word Shurits in die water ingepomp, nê. Deur 'n korrupte ANC regering en regering Government of National Unity, regering van nasionale eenheid, ou. En ons belastinggeld word misbruik. Ons moet meer, nê, Kleinfonteins opsit, nê, meer Oranjas opsit, ons wit mense. Wat so lyk, soos ek. Hoekom moet ons dit doen? Kan julle nie die korrupsie van die huidige regering sien nie? Kan julle nie sien dat ons strate besoedel word nie? Hulle wil hê, nou as ek sê hulle, praat ek nou van die ANC en die EFF en die MK, Accountable Suite se regering, wil ons mense wat so lyk, nê, wat bou, wil hulle ons aftrek om ook saam met hulle in die Shurits, in die straat en die vullis, oral om jou te leef. Gaan kyk wat het by Kleinfontein gebeur, hy. Na die EFF daar was, nee, is daai strate vuil, ou. Dis vuil, dis besoedel, man. Dis al wat die swart man kan doen, is om af te breek en vuil te maak, hy. En hulle doen dit al van 1994 al met ons. Hulle breek alles af. 1994 het hulle 'n werkende land gekry, 'n land waar alles gewerk het. Niks potholes nie. Prasa wat werk. Spoornet wat werk, Transnet wat werk, Suid-Afrikaanse lugdiens wat werk, 'n weermag wat werk. Ons weermag sit met iets soos 'n 94% HIV positief syfer hou? Hoe wil jy 'n weermag hê wat siek is? Siek, immuniteit, hulle het nie immuniteit nie, hulle is vol vrot van die fucking AIDS, sê. Nee, ons moet meer Oranjas en meer Kleinfonteins. En dis tyd dat ons ons grondgebied opeis. Suid-Afrika is my land, Suid-Afrika is jou land. Dis ons grondgebied en kyk wat doen die ongelowiges, nee, en Arabier is daar 'n woord, nee, Arabiers vir hulle. Maar ek mag dit mos nie sê nie. Maar Julius Malema kan sing kill the boer, kill the farmer, kill the white man, nee. One bullet, one settler. We will slice the throat of whiteness. Ons tyd dat ons hulle uit ons land uitjaag. Voor ons dit doen, moet ons meer wit gebiede tot stand bring. Hulle sit met Ingonyama Trust daar in Natal, nee, wat 30% van Natal beslaan, maar dis alright vir die Zulus. Nee. Maar ek en jy, wat die klein bietjie is, nee. As ons opstaan en sê vir my volk en my kultuur, nee, staan ek op, het hulle 'n probleem daarmee. Ek het 'n fucking groot probleem met sy fucking swart kultuur, sy swart nasie kultuur, hy. Want hy breek af, hy. Hy steel. Hy kan nie bou nie. Dis al wat hy doen, is hy kan net afbreek. Maar ek mag dit mos nou nie sê nie, nee. Nee mense, ons bou meer Kleinfonteins, ons bou meer Oranjas, ons moet ons eie plekke kry, want dit krap hulle gat lekker om, nee, as 'n wit man bou. Al wat hy wil doen, nee, is hy wil daar by die wit man, nee, kom plakkerskampe om sy plek sit, nee, dat hy kan afbreek wat die wit man doen. Daai nee, hy betaal nie belasting nie, hy wil R370 government grant SASSA geld hê. Hy kan dit nie fucking verwerk nie, dat hy te stupid is om te bou nie. Julius Malema, ek lag jou gat uit man, gaan bou RDP huise daar in Oranje. Jy kan nie eers 'n fucking Sinkaya opsit nie, hy. Maar jy wil gaan sê, ek bou RDP huise om Oranje. Jy kan fokol bou nie man. Plaas jy omgee nê, vir jou eie swart broers en susters nê, se armoede. Maar nee, jy wil Gucci suits dra. Jy wil Louis Vuitton belde dra. Jy wil 'n Rolex watch dra nê. Maar jy gee fokol om vir jou swart mense nie, hy. Jy's stupid, jy's 'n mampara. Mampara, dis wat jy is ou. Selfde met hom. Die DA staan ook teen Kleinfontein. DA staan ook teen Oranje. Ja, gaan kyk op Wikipedia. Hulle het 'n probleem daarmee, die DA. Die DA is dieselfde as die ANC, EFF, NEU, Kontewil Suite, MK party. En dan dink jy nou, nee, ek gaan Vryheidsfront stem. Die Vryheidsfront is net so fucking useless, ou. Want hulle staan nie op nie, hy. Bella Bill. Die Bella Bill, Bella wet. Gee nie vir my wit kinders 'n reg om in hulle eie taal en hulle eie kultuur opgelei te word nie. Grondonteiening sonder vergoeding is met die DA se GNU ingebring. Nou kom hulle met National Health Insurance. Die ANC kan nie eers die hospitale wat die apartheidsregering vir hulle gelos het, nê, onderhou nie. Maar jy wil sê viva ANC, nê. Ek maak my bek oop. Ek's gatvol. Gatvol. Laat my belastinggeld, nê, gebruik word om 'n fucking politikus se sak dik te maak. My taxgeld word nie gebruik. Jou taxgeld word nie gebruik, nê, om potholes toe te maak nie. Om Spoornet, Transnet, SAL, Denel op te bou nie, om skole te bou, om hospitale te bou nie. Nee, dit word gebruik om 'n fucking swart politikus se fucking sak dik te maak. Gaan vra daar vir Ramaphosa, nê, oor Phala Phala en dollars en sy meubels. Gaan vra daar vir Julius Malema hoekom betaal hy nie belastinggeld nie, maar ek moet belasting betaal. Maar hy het VBS, nee, se geld gesteel. Fok dit nee, ons wit mense moet meer Oranjas en meer Kleinfonteine bou. Krap hulle gatte lekker, nê. Ons moet hulle uitjaag hier uit ons land uit, hè. Hulle het ons grense, nê, oopgelos. Laat die Nigerians met drugs en human trafficking en hier in Suid-Afrika inkom. Hulle het die grense oopgelos, nê. Laat daar uitlanders, nê, in ons skole is. Ja, selfs Soweto se skole. Die mense wat in Soweto bly, kan nie eers sy eie kind, 'n swart man kan nie eers sy eie kind na 'n swart skool daar in Soweto stuur nie, want die skool is vol uitlanders. Maar ja, sing vir die ANC. Sing saam met Julius Malema, kill the boer, kill the farmer, nê. Klomp bliksems. Sien jy dit nie? Jy wat kyk hier na die video nie, sien jy dit nie? Dis tyd. Ons moet ophou, nê. Boer en Afrikaner, ophou beklei teen mekaar. Dis tyd, nê, ons vat die leisels van die perd, nê, by mekaar. En ons ry ons eie wa en jaag hierdie klomp fucking etters uit ons land uit. Maar ja, nee. Ons sit nou met ou Karel en fucking Neels, nê, en 'n Neil de Beer, nê. Nou, luister maar vir daai man, hy. Gaan kyk na sy vrou. Hy is met 'n ander nasie getroud ou. So sy kop werk so, nê. Wat hulle nie verstaan nie, is hy dink hy's 'n gatgabberaar van die fucking ANC, nê, of 'n korrupte regering. Dis hulle wat eerste fucking keel afsny word, nê, en doodgemaak word. Hy eerste, omdat hy met 'n ander nasie getroud is, met 'n swart nasie. Sy swart vrou, eerste, om sy by 'n wit man by saam wees hy. Fok dit. Skrik wakker, mense. Ons moet hier in Suid-Afrika, die hele Suid-Afrika, vir ons terugvat. Dis ons land. Ons voorouers het gebloei op hierdie grond. Ons voorouers het beklei. Ons voorouers het gesterf vir die grond waarop ons is, aan die suidelike punt van Suid-Afrika. Staan op. Boer, staan op. Afrikaner, fokkie Engelse, fokkie vrymeslaers, fok die swartes, wat ons land, nê, vir die laaste 31 jaar al, nê, net afbreek en niks opbou nie.